Goeiedag, baie welkom by Woordspieël. Ons kyk vandag na 'n gedeelte uit Johannes hoofstuk 5 uit, vers 22 tot 24 en die tema is geen seun, geen vader. Ek lees vir jou. Jesus wat sê: Die Vader veroordeel niemand nie. Hy het die volle oordeel aan die Seun oorgelaat. Daarom moet almal die Seun eer net soos hulle die Vader eer. Wie nie die Seun eer nie, eer ook nie die Vader wat hom gestuur het nie. Dit is 'n Jesus wat hierso praat met die Fariseërs en ons weet natuurlik die Fariseërs het nie Jesus erken as die seun van God nie. Hulle het nie Jesus aanvaar nie. Jesus sê egter baie duidelik hierso vir hulle dat as iemand hom nie ken en eer nie, dan kan hulle nie die Vader ken en eer nie. God die Vader het gekies dat niemand hom kan ken en na hom toe kan kom op enige ander manier nie, deur enige ander weg nie, deur enige ander deur nie, as hulle nie deur die Seun Jesus Christus kom nie. Aan die ander kant, dat is dit dan ook so dat die wat dan Jesus se woorde aanvaar en Jesus vertrou en Jesus erken, het reeds die ewige lewe en staan in verhouding met die Vader en kan die Vader ken. Vandag al hoe meer word dit 'n probleem waar baie mense sê dat ons kan almal God ken en ons almal dien maar eintlik dieselfde God en daar's verskillende maniere om hierdie selfde God te dien. Mense het 'n probleem daarmee as ons sê dat daar net een ware God is en dat die enigste manier om hom te ken is deur Jesus. Veral moslems en Jode wat ook monoteïste is, wat glo daar's net een God en een ware God, wil sê, weet jy wat, eintlik dien ons almal saam dieselfde God. Maar dit is nie waar nie. Want volgens Jesus ken niemand God as hulle nie deur hom gaan nie. Maak nie saak wat jou teologie sê nie, maak nie saak wat jou belydenis sê nie, as jy nie deur Jesus gaan nie, dien ons nie dieselfde God nie. En kan jy nie daai die God van Jesus ken nie, die Vader ken nie. Die Christelike belydenis is dat Jesus is die enigste weg. En dis nie ons wat dit opgemaak het nie, dis Jesus self wat dit gesê het. Hy is die enigste weg. En om hom te ken is om God te ken, die Vader te ken. Om hom nie as seun van God te ken en as Here te erken nie, is om God nie te ken nie. Wat 'n voorreg om Jesus te ken, die deur te ken, om deur die Jesus die vrye toegang te hê tot die Vader en die Vader ons Vader te kan noem en hom te kan ken. Ek en jy ken die Vader deur Jesus. Kom ons bid saam. Jesus, ek is so dankbaar dat ek U kan ken. Dankbaar vir U genade dat U die vonk van geloof in my hart geplaas het en sonder U is daar geen lewe nie. Maar omdat ek U ken, het ek reeds ewige lewe. Dankie Jesus dat ek deur U dan ook toegang het tot die Vader. Omdat ek in U is, Jesus, is ek ook 'n seun van die Vader. En dankie dat ek daardie lewe kan hê wat kom vanaf 'n plek waar ons U kan ken en die Vader kan ken. Dankie Jesus. Amen. Die Here seën jou. Jy moet 'n wonderlike dag hê. Deel hierdie video met iemand en kom wees weer môre deel van hierdie reis.